kry. Die kinders noem haar Mos, Mossie. Maar is letterlik almal se beste vriendin, die dogters en die seuns sinne. En vanaand is sy glad nie 'n mossie nie, maar 'n pragtige, pragtige meisie. Madre het in graad 8 uit Piet Plesier aangekom. Stil geskrik vir hierdie reuse skool waarheen sy kom. En voor sy hiernatoe kom het iemand haar gewaarsku sy moet net nie met Rietjie en Tia maats maak nie. Maar net sy geweet dis al wat daar vir haar gaan wees in hierdie klas. In die koshuis het hulle die aand gevra, onthou, ontgroening of inlywing of wat ons dit nou ook al noem, is nie verpligtend nie. Enige iemand wat nie wil deelneem nie, steek jou hand op. Oeps, daar gaan Madre sy hand op. Maar Madre het vinnig agtergekom hoe dinge in Stella werk en laat dinge in Stella altyd lekker is. Toe ek vra wat wil julle van Madre sê, toe sê hulle sy stadig. Ek sê nou stadig en wat? Hulle sê sy pad stadig, sy borsel stadig tande, sy trek stadig aan, sy neem stadig notas, sy skryf stadig toets, sy vra verskriklik baie vrae. Rikus, maar neem kennis, hulle sê sy ry nie stadig nie. Madre het ingeskryf om 'n veeartsassistent, 'n veeartsverpleegster te word en ek en Rietjie het so 'n bietjie by die huis oor haar geskinder en gedink, hoekom skryf sy nie in vir veearts nie? Sy is 'n slim kind. Hoekom nie? Toe sê Rietjie nee, Madre sê sy wil nie eintlik so hard leer nie en wat ook al. En toe moet sy nou gaan shadow vir die veeartsverpleging by twee veeartse en sy kom terug en sy sê tannie Ria, ek gaan inskryf vir veeartseny. Sy was nou wel te laat om dit vir volgende jaar te doen, maar skielik het sy geweet, ek het heeltyd geweet dis eintlik wat sy moet doen. En toe sy dit sien, toe sê ek nou maar hoekom wou jy nie? Toe sê sy nee, sy het altyd gedink sy wil nie die besluite neem nie. Maar hoe wonderlike ding kan shadow nie wees nie, né? Dat sy gesien het dit is presies wat sy wil doen en ek sien so uit vir jou part daarna, Madre, ek sien jou absoluut daarin. Madre is gekies as koshuishoofmeisie. Nou ek dink altyd daai sê baie, Huis Esterhuizen is 'n heerlike plek vir ons kinders. En daai meisies is susters daar. En as hulle jou kies, Madre, sê hulle jy maak dit vir hulle lekker. Dis vir hulle lekker dat jy hulle leier is. Ek dink dit is 'n verskriklike groot kompliment vir jou. Madre is mal oor rooi. Alles wat rooi is, is vir haar mooi. Ek sien dat haar skoene is rooi en die kar was rooi. Ek is stom verbaas dat sy nie 'n rooi rok aan het nie, maar ek sien hoekom jy hierdie ene gekies het. Maar Madre, maak nie saak wat 'n kleur die rok is nie. Gaan verf die wêreld mooi en rooi. Jy het van Stella 'n beter plek gemaak. Ek hoop ons het ook iets in jou lewe agtergelaat. Dames en here, Madre Mostert en metgesel. Saw him dancing there by the record machine. Knew he must have been about 17. The beat was going strong, playing my favorite song. And I could tell it wouldn't be long that he was with me, yeah, me. And I could tell it wouldn't be long that he was with me, yeah, me. Saying I love rock and roll, put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. Come on, take your time, that damn baby. Ow! Smile so wide, but all I could ask for is